Hier skoonmaak, my naam op die plek sit, dan is ek in besigheid. Frik se takeaways. Ja, frikadel. Soos met jou posduwe. En Frik se windhondtelery. Frik se suurmelk. Frik se tuisgemaakte biltong. Frik se frikadelle. Dit was anders. Daai goed was alles deeltyds. Ja, toe het jy nog 'n vaste werk gehad. Maar presies. Nou kan ek 110% van my aandag daaraan gee. Dis wat 'n mens moet doen. Want jy's werkloos. Ek is 'n slagoffer van the redistribution of jobs. Nou gaan ek vir myself werk skep. Is dit nou so moeilik om 'n bietjie entoesiasties te raak en my te ondersteun? Ek is geworried, frikadel. Jy gaan en blaas al jou pensioengeld op die plek. Hoe gaan jy, wat sweet blue bugger all van besigheid af weet, 'n sukses hiervan maak? Die Griek wat hier was, is bankrot. Ja, die Griek het hom bankrot gedobbel. Ag. Poppy, ek het nie 'n keuse nie. Niemand gaan my werk gee nie, nie op my ouderdom nie. En wit is uit. Chocolate is die flavour van die future. Hou my vas, frikadel. Ek voel insecure. Ek voel nou skielik iets anders. Frikadel. Ek kry so 'n goeie gevoel oor hierdie plek. Lyk my my lak is besig om te draai. Hallo, waar is die mense? O. Hallo ou sis. Ons is besig om skoon te maak. Ella is hier. Ag, ek kan nie eintlik kuier hier, is nog vreeslik baie om te doen. Gaan aan. Ek sal die kuierwerk doen. Jy gaan nou seker ook by jou werk bedank en hier in die winkel kom help. Nee, dis die laaste ding wat ek sal doen. Ek help net skoonmaak and that's it. O. Maar Frik gaan beslis iemand nodig hê om te help, veral oor lunchtyd. Hy sal personeel moet aanstel. As jy iets wil vra, vra dit reguit. Dis nou al amper 4 jaar vandat die spoorweë vir Worsie geretrench het. Ons sukkel so om vir hom 'n ou werkie te kry. Maar hy is te skaam om self te kom vra, maar sy hande staan vir niks verkeerd nie. Hy kan bedien, skoonmaak, enigiets. Ek sal met Frikadel praat. Ek het geweet julle sal help. Ag, Worsie gaan vreeslik bly wees. Ek roep hom gou. Hy wag in die kar. Jou suster is mal. Ek het net vir haar gesê ek sal met jou praat. Ek moet eers op my voete wees voor ek mense hier begin aanstel. En Worsie, hy's Stupid. Wat gaan jy vir hom sê? Ek gaan maar net reguit praat met hom. Daai laaitjie sal my profijt opvreet. Dis 'n besigheid die. Ek kan dit sien hoe verby die hele familie ons. Bogger die familie. Is erg genoeg om net die plek eers aan die gang te kry. Nee, net hier sit ek my voet neer en ek sê vir Ella, haar laaitjie is nie welkom hier nie. Nie hier nie, no way. Frik, Auntie Poppy. Dankie oom. Dankie. Ek sukkel nou al meer as 4 jaar om 'n ou jobbie te kry. Ag, dankie oom. Oom sal nie spyt wees nie. Ek sal myself maar werk vir oom. Dankie oom. Jy is welkom, Worsie. Auntie Poppy, dankie. Ag, dis die minste wat ons vir jou kan doen, Worsie. Dis die wonderlikste dag in my lewe. Ek het 'n werk. Kyk net hoe trots is my ma op my. Hoe laat moet ek môre hier wees, oom? Wag, ek sal al 7 uur hier wees. Ek sal vir oom wag. Dankie. Ma, kom ons gaan vertel vir pa. Is dit nou hoe jy jou voet neersit? Jy's welkom, Worsie. Dis die minste wat ons vir jou kan doen, Worsie. Ja, oukei, ons is ewe skuldig. Ag, toe maar. Hou my vas. Ek voel insecure. Ek sal vir oom wag. Eerste dag en hy's laat. Dit gaan nie werk nie. Daai laaitjie is so toe soos 'n klei ons se gat. Hallo oom, ekskuus ek is laat. Ek is nie gewoond aan om so vroeg op te staan nie. Die probleem is, ek kon nie slaap raak nie. Ek was te opgewonde oor die werk. Hoekom sê oom niks nie? Oom dink nie dalk daaraan om my te fire nie. Asseblief oom, ek het dan nog nie eens begin werk nie. Ek weet nie eens hoeveel gaan oom my gee. Worsie, shut up. Ekskuus oom. Kyk, as ons hier gaan saamwerk, moet ons soos 'n span saamwerk. Dieselfde span. Doodreg oom, soos 'n span. Dieselfde span. Dis wat ek ook sê oom. Maar ons span sal 'n naam moet kry. Wat van die wenspan of die twee dikkes? Nee man. Ek praat van daai stupid jersey wat jy aan het. Ek haat daai kleur. Dis die lelikste jersey in die hele wêreld. Sis. Ek dog rooi en wit pas my. Glo my, jy sal baie mooier lyk in blou. Dink oom so. Ja. Nou verstaan ek oom wil my jerseys ruil. Nee, ek wil nie met jou jerseys ruil nie. Kyk, as jy in vrede hier wil werk, dan trek jy nooit weer daai jersey aan werk toe nie. As a matter of fact, gaan nou huis toe en trek uit daai jersey en trek iets anders aan voor jy hier beginne werk. Verkieslik iets blou. O. Is die besigheid se kleur blou? Ja. Blou is my maatskappy se kleur. OK oom, ek's nou terug. Blou, blou, blou. As ek aantees trek ek liewer iets anders aan. Sis. Hoe lyk ek nou? Blou. Ek het 'n blou vest en onderbroek. Ja, toe maar ek glo. Maar is lekker die Helen vir oom. Hoekom is jou ma vies vir my? Sy sê vir daai dik frik, as hy wil hê jy moet 'n bloody blou uniform dra, moet hy dit vir jou koop. En toe los hy so 'n paar winde, sy raak winderig as sy ontsteld is. Ek het al daaraan gedink om vir ons uniforms te kry. Dit sal die plek meer professioneel laat lyk. En net nie soos die porra hoenderplek hier onder nie, oom. Daar trek die waiters soos hoenders aan. Nee man, iets swaar. Ja. Ek kyk of ek vir jou iets kan kry om te doen. Wat kan jy doen? Eintlik niks, dis hoekom ek al so lank al werk soek. Wat het jy by die spoorweë gedoen? Ook niks, dis hoekom my geretrench het. Was jy nie 'n klerk of iets nie? Junior klerk. Klerk is 'n baie hoër pos. Oh. Ja, nee, ek kyk waar kan ek jou in die werk steek. Oom moet net in gedagte hou dat ek 'n bietjie stadig is. Ek kan nie help nie, ek was 'n instrumentbaba. Maar ek sal leer oom. Ek sal onder begin, ek sal myself opwerk. Ja, oké. Daar's 'n paar bokse breekgoed. Bring dit, ek sal jou wys waar om dit uit te pak. Ek moet nog 'n menu uitwerk. Hulle het gesê hulle gaan vandag daai yskas hier aflewer. Jy kan op niemand staat maak. 'n Baie goeie vriend van my, wat saam met my standaard 7 gedryf het, Tabo Nel. Sy pa werk in 'n klerefabriek waar hulle overalls en allerlei klere vir die fabrieke maak. Ek sal hom vra om vir ons uniforms te maak. Ja, later. Die borde kom daar, die koppies daar en die glase hier voor. As jy 'n gemengde skool? Spesiale skool. Tabo kom uit 'n gemengde huwelik. Geel rys, skaapchops, gebakte aardappels en pompoen. Hoe klink dit? Lekker. Maar dis boerekos. Ja. Dis wat ek gaan verkoop, boerekos takeaways. Sal nie werk nie. As mense boerekos wil eet, dan eet hulle dit waar dit die lekkerste is, by die huis. Skielik weet jy baie van takeaways af. Wie se bloody plek is hierdie anyway? Oom se. Ja. Maar as mense takeaways gaan koop, dan koop hulle iets wat hulle nie by die huis kan kry nie, soos peri-peri hoender of pizzas of fish and chips of hamburgers. Ek weet hoe my ma kan nie kook nie. Kyk hoe lyk ek van al die takeaways. Maar ek gaan boerekos takeaways verkoop. Man, jy klets te veel. Pak weg daai goed. Ek het werk om te doen. Ekskuus oom. Jammer om te pla, maar al die gepraat oor kos het my nou effens honger gemaak. Ek kry seker daarom hier 'n lunchtyd. Ja man, as ons eers oop is, sal ons toemaak vir lunch. Los my. Dankie oom. Wat se tjol praat ek? Dis juist wanneer ons moet oop wees. Dis wanneer die mense gaan kom koop. Want jy klets my deur mekaar. Ek sal later dink aan dinge soos ons eie lunchtyd. Shut up nou. Eet as jy moet. Maar doen dit net in stilte. Bly lekker. Ek dink jy sê jou ma kan nie kook. Sy kan nie, ek het dit gemaak. Die mins. En die vetkoek. Boel. Is oom. Ek sit al vir jare alleen by die huis. Ek moes leer kook. Man, jy lieg vir my. Jy het nou net in die kombuis gesê jy kan niks doen nie. Ek kan kos maak, maar dis niks. Vetkoek en mins. Vetkoek en mins. Ja, dis wat dit is. 'n Maaltyd op sy eie. 'n Maaltyd op sy eie. Vetkoek en mins. Worsie. Worsie. Ja, mens kan 'n worsie ook aansit. Ek wil sien hoe maak jy dit. Hier. Ek gaan koop wat jy nodig het om 'n paar van daai vetkoeke hier in hierdie kombuis te maak. Is my lunchtyd so gou al verby? Ja man, loop. Jy kan in die loop eet. Kry net die goed. Nee, ek kan dit nie doen nie. Jy kan nie wat nie. Ek kan nie maak terwyl oom vir my staan en kyk nie. Dis my kombuis. My resep. O. Nou kan ek hier staan en kyk hoe jy vetkoek en mins maak. Nee, dis koekeloer, mens mag dit nie doen nie. OK man, ek sal nie kyk nie. Loop koop net die goed. OK oom. Askies oom. Wat sit nou worsie? Hoeveel vetkoeke wil hom hê? Net dat ek weet hoeveel meel en mins en goed ek moet koop. Man, 10, 20. Al wat ek wil sien is dat jy so vetkoek wat so lekker is hier in die kombuis maak. 20. Die plek gaan ruik soos 'n vetkoekpaleis. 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 Dis bloody briljant. Die vetkoekpaleis. Hoe gaan die mense weet dis my plek? Maar daarvan as ek sê Frik se vetkoek en dan dink hulle is Poppie se plek. Nee. Net vetkoekpaleis. Hier sit ek op 'n goudmyn. Sjozoloza, wemyabaleka, nda, nda. Hi, ek's Baby Botha, maar almal noem my sommer Boeboe. Boeboe. Ja, soos wanneer mens iemand skrik maak. Boe. Ja. Ek kan nogal sien dat jy mense twee keer skrik maak. Dankie. En u is? Vetkoek. Frik Delport, eienaar van die Vetkoekpaleis. Maar ons is nog nie oop. Ek het maar net gewonder of julle enige vakatures hier het. Ek wonder nou self. Ek is eintlik 'n deeltydse student. Dit is steeds al so moeilik om werk te kry. Almal sê my shape is reg, maar my kleur verkeerd. Ja, my maatskappy se kleur is blou, ligblou. As ek koud kry, word ek blou, ligblou. Is dit? Ja. Het meneer 'n vakature? Ek het al bedien en 'n tol gewerk. Noem my sommer oom. Okay. Het oom 'n vakature? Ek het al bedien en 'n tol gewerk. Ja, die besigheid is nog nie eintlik aan die gang nie. Ek het gedink om so teen Vrydag se kant oop te maak. Ag, sit dan net asseblief my naam eers op die lys. Ja, ek het nog nie daaraan gedink om personeel aan te stel nie, alhoewel ek nou twee keer dink. Jou naam is bo aan die lys. Wonderlik. En onthou, ek werk nie vir betaling nie, net tips. Die werk is joune. Nooit. Wanneer begin ek? Vrydag, so 7:30. Trek dieselfde klere aan, blou. Boe. Ek het gewonder, kan jy my 'n gunsie doen? Sê net. Oom, Ek verwag 'n yskas. En ek wil uitgaan om tafeldoeke te koop. Sal jy so 'n oogie hou? No problem, ek het nog niks anders om te doen nie. Ja, kyk hoe lyk die plek. Ek is nou terug. Joe! Hallo! Jammer dame, ons maak eers Vrydag oop. Hier is tog niks te koop by die Vetkoekpaleis nie. Die Vetkoekpaleis. Ja, ons is nog toe, maar van Vrydag af, this place will be cooking. Wie de hel is jy? Hey, wie's jy om so met my te praat? Daar's die deur, make like a rocket and disappear. Waar is Worsie en Frikadel? Wat? Frikadel en Worsie. Die plek gaan vetkoeke verkoop. Boerekos. Kyk, vat liewer die pad voor ek kwaad word. Ek was in 'n nightclub stoer in Joburg. Ek knoop jou voete agter jou kop en rooi jou soos 'n bollie uit. Waar is Frikadel? Nou soek jy my. Jy frikadel op die brein, man. Oh, die ligte is aan, maar daar's niemand by die huis nie. Ek het hierdie mooi blou en wit blokkies tafeldoek gekry. Kyk hoe grand lyk dit. Dis pragtig. Daai ouens van die yskas nog nie gekom. Nee, net 'n vrou wat hier kom skreeu het. Maar ek het vir haar gesê sy moet liewer loop. Een van daai wat so in die straat te preek. Nee, die een wat kos gehad het. En hoe meer ek vir haar sê nee, ons is nog nie oop nie en as ons eers oop is, dan gaan ons net vetkoeke verkoop. Hoe meer gil sy vir 'n borsie en frikadel. O ja. Hoe het sy gelyk? Was sy so 'n bietjie stewig, met so 'n rooi en wit pakkie aan? Ja, met 'n beehive. Lekker stupid. Is my vrou. Beehives is nou weer in. Pas aan. Waar is sy nou? Ek weet nie. O ja, die poppos en die fan. Ek is nou terug. Ja, nie nou nie. Ontmoet so lank vir Bobo, ons waitress. En dis ons kok. O ja, sien julle nou. Ek het gesê ek gaan onder begin en myself opwek. Vanoggend was ek niks, nou is ek 'n kok. Geluk. Vanoggend was ek werkloos en nou is ek 'n waitress. Maar ek weet nie vir hoe lank meer nie. Christoffel Versagie, maar almal noem my sommer Worsie. Hoekom? Dis iets waaroor ek nie praat nie. Ag, ek het nie bedoel om jou gevoelens seer te maak nie. Ek het skaars hier begin werk en ek maak die een boeboe na die ander. Worsie. Ja, Maar dis wat sy gesê het, worsie en frikadel. wat wie gesê het? Ek is Worsie. My oom, die dikke wat nou daar uit is. Hy is oom Frik, sy vrou noem hom Frikadel. Nou, hoe is ek weet jy's worsie en hy frikadel? Hoe nou? Is jy ook 'n bietjie stadig? Niks om oor skaam te wees nie. Party mense is slimmer as ander mense en ander weer dikker as ander soos ek en party weer mooier as ander soos jy. Verskoon my, ek het 'n paar vetkoeke om te maak. Ek kan nie werk as iemand vir my koekeloer nie. Daar sy. Secure the right track. Go, go! Check, check, go! Check! 07 in posisie. Dis nou die kwaliteit troepe saam met wie ek moet werk. Die bomslang Vries en dit hier is doesn't know his elbow from his auntie. Fanny, ek gaan vir meneer Conradie sê hoe jy my voor vreemde mense beledig. Is dit? Dan vertel ek hom wie daai vieslike woorde oor die hokkie-tokkie gesê het. Dit was Fokile. Is dit? En wie het Fakile se lunch gesteel? Klipbek. Hey! Hey! Is julle hier om haar nightclub stoer te arresteer of om te stry? Sorry aan. Hey you! Alleged suspect! Drop your weapons and reach for the sky! Eintlik moet jy sê lie face down with your hands behind your head. Make up your minds. Wat moet ek doen? Come out slowly and don't try any funny tricks. Julle van julle koppe af. Van Lukas, anti-gryp hulle gewere, net nou kry iemand seer. Excuse me. Where's the gents? Daar. Thank you. Hey, dis 'n verdomde takeaway hierdie, nie 'n taxi rank nie. Kyk hoe skiet hulle my pot op potjot. Wat gaan nie aan, Antie? Dis presies wat ek graag wil weet. Sorry, ek het nie geweet Antie is die oom se vrou nie. Ek is Boeboe Botha, die nuwe waitress. Boeboe. Ja, boe, boe, boeboe. Maar eintlik is ek 'n student. Ha, wat studeer? Ek doen 'n diploma kursus by die Polly Ann School of Beauty hier in Nigel. Het jy nie vroeër vir my gesê jy was 'n nightclub stuur van Joburg wat my voete agter my kop wou knoop en my hier wou uitrol soos 'n bol nie? Ag nee, ek wou Antie maar net skrik maak. Ek was 'n doodgewone stripteaser. Nou, moet ons haar arresteer of wat? Ag nee wat, los maar. Ook maar goed, want eintlik is dit nou ons lunchtyd. Dit was baie lekker. Ons sal weer hier kom eet. Maar dan sal ons seker moet betaal. Ja, nou los julle asseblief julle rollies buitekant. Maar ons kan darm seker die waitress doen. Oh, here's something for the chef. Viva Forsie. Haai, dankie. Viva vir jou ook. Kom manne, val in. Sorry, Appel. Die vetkoeke is alles klaar. Jy wil hê sy Vrydag moet kom as die plek oopmaak. Hoppie. Waar die hel was jy? Ek het jou by die werk gesoek en by die huis. Wie het my serving hat so opgeneek? Wat die hel het hier aangegaan? Dis 'n lang storie, Frikadel. Ek het my eerste geld verdien. My ouetjie het my R5 getip. Ek het net 4 gekry. Wat het jy wat ek nie het nie, Worsie? Iets waaroor ek nie praat. Waar is die vetkoeke wat jy gemaak het? Op, dit het alles so soetkoek verdwyn. Al moet ek dit self sê, Worsie ken van kook. Dis nou lekker. Die eerste vetkoeke wat in my plek gemaak word en ek sien nie eers een nie. My personeel kry tips, hulle verdien geld, ek kry niks. My serving hats word opgeneek en niemand verduidelik eers nie. Wie se bloody besigheid is dit hierdie? Oom se. Huh. Ek is maar net die kok. En ek die waitress. En ek die vrou by wie jy slaap. Hier. Ons het dit vir jou gebêre. Die eerste vetkoek wat gemaak is in Frikadel se vetkoekpaleis. Hey, Poppie, Worsie, Boeboe. Dankie.